Wat is dit? Ons volgende gas is in die ateljee. Ons gesels met Dr. Jean-Ré Jonk en ons gesels mediese algemene praktisyn by LifeLab oor cannabis. Het jy 'n voorskrif vir daai voorskrif? Ek het 'n voorskrif. O, ja. Was ek geskoor. Baie welkom, Jean-Ré, dat jy weer by ons kuier. Baie dankie. En dit was 'n bietjie vreemd, dis dan nie reg te rook nie. Maar ons gesels oor cannabis, beter bekend as daag of marijuana. Mm-hmm. En nou vooral nou na die High Court, dit nou goed gekeer in Suid-Afrika, dat jy in jou huis kan gebruik. En daar is ook een rede hoekom hierdie Engelse term daar gebruik. Ja, dit was die High Court, die lekker judge. maar dit is nou baie meer, dit is eintlik een internationale fenomeen, en dit verander al hoe meer. In Amerika weet ek, dit is nie die hele Amerika, maar sekere state, kan jy dit nou, Switserland kan jy, dis beheers dier apteek, jy kan nog steeds nie, die meeste lande waar dit gewettig het, kan jy nog steeds nie op straat koopie. Dit is nog steeds illegal, dit moet beheer word. So kom ons begin, wat precies is die cannabisplant? Man, ek weet nie of jy in 'n klein dorpie groot geword het nie. Ja, maar net klein dorpies. Elke dorpie het mos daai familie met die, almal weet, hulle het al die stoute kinders. Nou, die cannabisplant is niks anders nie, die is cannabis sativa, is sy naam en hy is van die cannabacea familie. Maar sy boetie is hops. En die hops is mos nou vir bier. So nou het ons dagga en bier in dieselfde familie. Maar vir 'n plant wat eintlik onwettig is, weet almal presies hoe lyk hierdie plant. Ja. Met sy 5 tot 7 blaartjies en jy sien dit baie op die hemde. Maar die aktiewe bestanddeel in die cannabis is die 9 delta tetrahydrocannabinol. Dit herhaal gou weer vir ons daai. Ek gaan dit vinnig sê weer. Delta 9 tetrahydrocannabinol. Ja, goed. Dit is die een wat nou verwys word na die een wat die high veroorsaak. Hulle het hom ook nou al gereg kry om hom sinteties aan te maak in medikasie vir kankerpasiënte. En hierdie plant groei in sekere dele van die wêreld wild in tropiese areas. Hy kan blykbaar op enige plek groei. Hy is sterk, vooral in Lesotho by ons. Kom jy aan sê, en dit is baie interessant, baie min mense weet dit, maar die grootste uitvoerders, onwettige uitvoerders en mense wat plant, vandag is Kanada. En die woude, dit is so diep dat dit nie moeite waard is om die mense te gaan soek nie. So dit was redelijk interessante goed, wat ook vir my baie vreemd was. En dit is nou, weet, medicinaal, ek denk die mense, vooral as jy bang is vir die hele dwelm ding, skrik allemaal onmiddellik. Jy weet, maar daar is baie goed al bewys vir vooral mense met kanker. En nie dat jy dit hoef te rook, jy kan een thee drink of jy kan dit in een teerkie maak of wat ook al. Jy weet so, sal jy dit ooit voorskryf wat hy net toe vraat, Henry? Sal jy vrou kan sê, as dit gelegal is, nou, om te sê, sal jy in die praktijk gaan, wat denk jy dokters gaan het doen? Ek dink verseker daar gaan 'n toename wees, want daar gaan baie meer mediese navorsing wettiglik toegepas word. Hulle gaan nie net vir muise en rotte in die toekoms dag gaan voer nie. Die groot ding is, daar is mediese studies wat bewys het, as dit in sekere doses en sekere hoeveelhede in voorgeskrewe maniere vir mense gegee word en vir pasiënte, is daar 'n lang reeks mediese voordele. En dit is nie net sommer die ou op die straat wat sê nie, dit werk vir alles nie. Hierdie is, daar is van die studies bevat tot 5000 mense wat hulle getoets het. So ek is opgewonde oor die navorsing, wat die navorsing gaan oplever. Ek dink dit moet gecontroleer word. Ek stem 100% daarmee saam, mens wil nie mense wat dronk bestuur en nog dagge bestuur nie, maar dit is opwindend, dit is opwindende tye. As een mens dalk vinnig kyk, want ek meen in die geskiedenis was dit dan nou onwettig geweest en nou wettig, hoekom daai oorname, hoekom sal dit nou skielik geweest het van, maar dit is okay nou, want daai mediese voordele was toch sekerlik nog al die tyd daar gewees? Man, daar is alle lange lys en mense in die verlede het hulle een van die, as jy nou kyk na die dagge voorstanders, hulle sal vir jou sê, in 1928 was dit onwettig verklaar, want die papierisplant het nou, die papier was altyd gemaak van bome, en die koerant eienaars het allemaal belê in hierdie papier, en hierdie plantasies, en toe sê hulle, maar met hemp kan jy nou hierdie papier goedkoper maak. En toet hulle nog sê, dit is onwettig. Dit is, ek weet nie hoeveel waarheid leer daar achter nie, maar die groot ding is maar die onvoorspelbaarheid, daar is geen standaardisering op hierdie stadium nie, as gevolg van 'n tekort aan navorsing. So die hele ding achter die do no harm, doen geen kwaad aan jou pasiënte nie,
dit is waar die groot probleem inkom. En enige middel wat vir jou gaan laat lekker voel en wat jou angstigheid gaan wegvat en jou kan laat hallucineer, kan natuurlik 'n sielkundige afhanklikheid veroorsaak. So jy gaan dalk nie fisies afhanklik raak vandag nie, want daar is dit mense raak nie fisies afhanklik. Dit is interessant. Dit is baie interessant wat jy daar sê, want baie mense, as jy nou vat kokaine was jare terug, was dit ook wettig, hulle het gebruik vir medisyne en toe besef ek hoe dit raak bietjie gevaarlik, maar dit is geweldig verslawend waar die middel THC wat jy op jou haai sit met cannabis is glad nie verslawend. Daar's niks wat soos, selfs nikotien is 'n baie meer verslawende dwelm. Maar dit is die leefstyl waaraan ouens verslaaf raak as jy nou nie dit medisinaal gebruik nie. En dan ook interessant is maar 3% mense wêreldbevolking wat daar rook. So dis 'n baie is 'n geweldige klein persentasie. Maar ek dink ook dit word mense begin nou eksperimenteer in terme van kanker. Weet jy dat dit al bewys is dat dit help met pyn? Of is dit al daar? Want hulle sê dit vat pyn weg, maar hoekom sal dit altyd kankerpasiënte wees wat hulle wil behandel met cannabis? Daar was 'n studie gedoen, ek dink by Cambridge, wat hulle gesê het, hulle is nie seker of dit spesifiek die pynreseptore is wat dit aantas nie. Hulle sê omdat dit die angstigheid wegvat, het dit 'n direkte effek op die naarheid en die anoreksia wat die pasiënte op chemoterapie kry. Daar is baie ander studies wat wys dat dit werk vir multiple sclerosis en spasmas en daai tipe pyn effekte. Ook die van die reseptore beweer hulle, maar daar kort nog so 'n bietjie navorsing om te sien, is dit nou 'n spesifieke reseptor wat hy aantas wat maak dat die pyn minder raak of is dit nou net as gevolg van die, want onthou angstigheid gaan enige pyn sensasie gaan hy vererger. En in die regte dosis sal die cannabis jou angstigheid verlaag. In die verkeerde dosis gaan dit jou angstigheid verhoog en jou moontlik paranoïes maak. Maar dis my interessant dat jy sê 3%. Het jy geweet? Vertel my, dokter. In 2009 was Suid-Afrika die wêreld dagarook kampioene. Dis ouens in Kaapstad, vat my woord. Sy rasta man. Die res van die populasie, wêreldpopulasie op daai stadium was 4% van die populasie en ons was 8% van die Suid-Afrikaanse populasie. So ons is eerste met iets. Ons is eerste met iets gewees daar. Hier's nou miskien 'n dom vraag. As dit nou in voorskrif formaat begin, jy weet wat jy kan verkoop of wat ook al. Dink jy hulle gaan ooit in 'n pilformaat maak? Gaan hulle sê net maar verwerk dat jy pilletjies kry, soos 'n grandpaatjie. Verseker, daar's niks wat mens keer om 'n olietjie of enige ding in 'n kapsule te sit. Hulle sal dink maar so hulle sal miskien 'n olie nog steeds wees, want dis nog nie daar nie. Ons stelsel van ons is nog nie medisinaal daar nie. Weet jy, ek praat onder korreksie want ek het gesien daar is 'n klomp THC, THC weergawes wat mens kan wat hulle nou beskikbaar stel in Kanada en in Amerika wat die mens kan gebruik en van hulle mag dalk al reeds in 'n kapsule vorm wees. Hulle is nie noodwendig almal die hempolie of die hasholie wat beskikbaar is nie. En hy's eintlik die iets wat dalk daarbey aansluit is, dink jy dit sal 'n geval wees soos met ander medikasie waar daar verskillende mengsels is wat bygevoeg word tot dit, of gaan dit letterlik wees ek skryf jou 'n dagga teetjie of iets voor? Dink jy dit gaan ook maar 'n mengsel wees van dagga saam met iets anders wat gemeng word om jou te help met pyn byvoorbeeld? Dis baie moontlik. Dit is oneindig. Die opsies is eintlik oneindigend. Ons weet net nie wat gaan nou gebeur as jy nou 'n dagga olie gaan meng met byvoorbeeld 'n Benadu stroopie nie. So hierdie goeders moet alles nog nagevors word. Maar dis hoekom ek sê dis eintlik 'n opwindende tyd, want hierdie goeders gaan gekontroleer word. En in plaas daarvan dat mense net sommer enige plant, daar is omtrent 600 variante en jy weet nie wat een is die verskriklike sterk en wat een gaan niks aan jou doen nie. So hierdie goeders kan moontlik in die toekoms gekontroleer word. En ek dink dit is 'n opwindende veld. As jy net geskakel het, jy kyk na die groot en buite, as jy kan onthou waar ons nou gepraat het, jy hou op. So bly geskakel, ons kuier verder hierna. Jy is geskakel op die groot ontbyt. As jy net ingeskakel het, ons gesels met Dr. Jeanrie Jonk, mediese algemene praktisyn by Life Lab. Sy self is verslaaf van koffie, maar ons gesels net so bietjie koffie. Maar ons gesels nou oor die gebruik van cannabis plant, meer bekend as dagga of marihuana, wat nou besig is om gewettig te word en veral medisinaal. So kom ons praat net vinnig voordele en nadele. Voordele is nou maar, ek gaan nou maar net vir jou sê wat
wat hulle bewys het op mense. Daar's nou 'n klomp goeders wat bewys is op die muise en die rotte en ander diertjies, maar in terme van mense het hulle bewys dat dit verlaag jou kans om kanker te kry. Die IB1 genoom onderdruk hy. Hulle het getoets op borskanker. In kankerpasiënte wat chemoterapie kry, verlaag dit hulle naarheid en hulle angstigheid en dit verhoog hulle aptyd, want hulle aptyd word natuurlik onderdruk. Daardie munchies wat almal op die TV. Honger, ja. Dit behandel voor en voorkom glaukoom. Al sedert die sedert 1200 voor Christus het die Egiptenare nou glaukoom begin behandel en dis 'n toestand waar die drukking binne in jou oog verhoog word. Dit maak mense blind. So dit jy sal nie 'n dag geroker kry met glaukoom nie. Die kankerverspreiding, die naarheid in die kankerpasiënte, hulle sê dit verhoog jou longkapasiteit. Dit is nou nie as jy verskriklike swaar dag geroker is nie. As jy dit selfs met 'n teekie of wat ook al, ja. Nee, of selfs rokers. Ja, dit is 'n aardige ding. Ons is geleer dat eintlik gaan dit jou vir jou ook asemhalingsprobleme veroorsaak. Maar blykbaar as gevolg, wel, hulle beweer dis dalk as gevolg van die manier wat mense die dag ding rook, so diep inasem. En inhou en dan eers uitblaas, ja. Maar daar's nie regtig vreeslike slegte nuwe effekte op die longe gedokumenteer nie. Dit voorkom epileptiese konvulsies. Dit is ook nou al bewys. Daar is ook 'n Daventry siekte waar die kinders tot 300 keer per week epileptiese aanvalle kry. Dit is uitgesorteer en dan nou weet ons natuurlik almal dit verminder angstigheid. Nou dit is die voordele wat ons nou weet, beslis werkbaar was dit nou nie die angstigheid vererger. Die nadele is egter baie gekoppel aan die korttermyneffekte. Die THC se effekte dit koppel aan jou cannabinoid reseptore in die brein. En dit het maar te maak met jou sintuiglike persepsies, jou spasiepersepsie, jou tydpersepsie. Mense sal sê dit het gevoel of hulle vir 3 ure gery het en ry hulle nog net vir 2 minute. Yes. Dit het baie te maak met jou konsentrasie, die manier hoe jou liggaam kan beweeg. Mense voel hulle kan nie hulle liggaam normaal beweeg nie. En dit is alles wat jou wat in 'n gecontroleerde area en ek dink ook baie jou leefstyl word baie lax. Jy kry ons hulle raak lui of hulle raak nie so gemotiveerd nie. Dit is baie relaxed. Ons het nou nie meer tyd nie. Ek moet baie vrae eintlik nog gehad het. Maar ek's bang seker ouens kan nie raak nou net hulle is met jou nie. So Dr. Jeanne de Jong, ons gaan definitief ons gaan definitief weer gesels. Ek dink baie mense het baie vrae nog. So ek dink 'n opvolgie gaan definitief die moeite werd wees. 100% baie dankie. Dankie vir die kuier.